Kom op, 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 kom op. Kom op, kom op, kom op. Kom op, kom op, kom op, kom op, Patriots. Ja, waar gaan die Patriots moet opkomen? Bisa, je moet zo van mijn live afhalen, hè? Je iets lach maken. Ja, maak je niet, is alright. Kom op, kom op, kom op, kom op. Dit is P live. Dat is hier weg hier. Dat is hier weg, probeer aan te trekken, hier weg hier. Dat is hier weg hier. Kom op, kom op, kom op, kom op, Patriots. Ik wil jullie gewoon iets wijs. Happy, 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 happy New Year. Ja, ik weet nog niet, ik heb een scam om te vragen. Radika, kijk eens zo. Ik weet zien, jong, ik zie nog Radika komen met rode haren. En dan weet ik eens dat die rechte haren. Oh, ze gaan hij voor die Patriot, Radika. Happy New Year, everyone. Die Patriot wil weten, kan je niet van staan met de haren. Als mijn eigen haren, is mijn own. Wat is het? It's my own. Ik heb je nooit met lange haren gezien, denk ik niet. Ivan Kleinboy zei van pres, die is Rapunzel zijn eigen haren, alsjeblieft. Hoe weet die van zo? Ja, woe! Hey! Ik zeg maar niks, jong. Woe! Joh! Ja, lijkt me eens een getrekkerie. En die choke me dood, ding. Choke me dead. Hoe weet die van? Wacht. Delete. Oeh, die man. Ja, ik ga maar niks zeggen, jong. Chief. Hij doet chief zo, ik maak maar mooi praten, jong. Ja, chief misschien dat die haarstructuur getoetst. Hoe zeg je dat nu? Hoe volgens die chief? Zo kan de chief meer dan één vrouw heeft. Als gevolg van... Als gevolg van die vrouw wordt door die put gevangen, alleen gebracht. Maar hij versteekt die man. Ik ga nou daarover luisteren. Wat is alleen? Ik wil gewoon horen. Hij verstekerij. Kijk je, die verstekerij. Van die put, ik heb gezegd, dat is een steker in die put. Wat? Ik wil van steken, maar ik vanaf commenteren iets anders hoor. Een stekerij, niet best stekerij, andere stekerij. Voor die put, ik denk, wat had die put schoenen? Ik wil net die fancy gevraagd. Kom, ik word van die Lalo die man. Kom op. Ik mag ook willen iets wijs. Die man zegt, is Rapunzel. Weet je dat die man opgetrekt van onderaf. Rapunzel staat hier, joh. Ik kan niet getrekt worden, die hele wief valt af. Patriots, kom op. Kom op, Patriots, kom op. Ik wil gewoon iets wijs. Die Here leven, hè. Ik wil gewoon wijs. Dat sê die wat onder is, sal boontoe kom. Die wat agter is, sal vorentoe kom. Hulle was my gelag, dat ek rondgeloop het. Droë lippe. Zijn. Bring of my daar wat ek voor gestuur het, asseblief, Masterkant. Bring of daar iets, asseblief. Bring of hier, ek wil iets jou gaan die. Bring alles hier, bring één lepel. Net vir jy weet, julle ding mis, een mens sal. Dankie Michelle, ek is baie lief vir jou Michelle. Baie dankie dat jy aan my gedink het, Michelle. Kom, sit. So mooi ding. Hi, die Here is op die troon. Kijk die Here is op die troon. Hulle was my gelag. Aha. Michelle, dankie dat jy my gedink het. Is die Nigerian hier wat ek weet, wat gaat die aan?
Wat is die nou? Ik vraag. Wat zoek je met een jackie? Ik vraag. Ja, dat hier. Kijk hier. Je kan zien op Biza. Nou, weet je wat op Biza is groot? Nee? Op Biza, dat wil zeggen, anti. Nou, het is natural. You mensen sometimes, nee? Soutleen, Renebus, Sydney. Om Biza, anti, ons kan leen sout. En mami leen goed sout. And mommy is just asking for pepper. Om Biza, auntie. En ma sê, jy moet net 2 lekker rollo gee. Dan moet jy die arm opleiding. Kykie. Michelle Stevens, ek is baie lief vir jou, né? Dankie. Het jy gedink het aan jou president? Gaan ek kry, jongen? Is dit, Kykie, ek loop nou hier buiten, né? Patriot, ek loop nooit buiten. Ek kom na die PA se kantoor toe. Ek hou die live so dat die trifle moet feature. Die trifle moet feature all the time, né? Die Rapunzel trifle. Rapunzel. Nou kom ek in hier in die PA kantoor. Nou meet ek iemand die buiten die kantoor. En ek het met goeie maniere, maar ek groet my almal, jong. Toe groet ek nou die man. Ek ken nou die man nie, né? Maar ek groet. Ik zou gaan met mijn broer, nee, goed. En ik kom weer in en I come back and I see the man inside again. I greet him again in the PA office. I didn't even know he's coming back. I greet him again. And then Kuku says to me, die gedropte dus. He says to me, I want to introduce you to my dad. And then it was Liam's dad I was greeting. Let me just show you. Liam's dad looks so young. Jy het vir Liam gemaakt als je 12 is. Huh? Ja, nee. Ja, this is Liam's dad. Look at how they look alike, whatever. They kon die maas mooi geet. Die twee is bietjie bitter, but yeah. So yeah, that is dad. I just met his dad. A wonderful man. Wonderful man, I can tell you. And it's always important that when you meet people, don't imagine if I just walk past Liam's dad after everything that Liam has risked for this party. Imagine if I just walk past Liam and then I get introduced to his father. You never know. That's why I always tell you people, jy moet goeie maniere hê. Ja, that's van sharing and caring in die siel. Kykie, hulle soek kykie. Ai, ja, sien die Here daar baie groot hoor. My vader. Om Bita kom al, is 'n ou lener van Souten. Hy kom laat met 'n jack. Kyk hier, om Bita kom met 'n jack, ek weet nie waar. As hy met klaar skep dan bly met een arm by oor, wat is die? Een cherry. Hè? Die drukdrywer. Nee, wat? Juda wat gaan bak. Kyk hier, Houston sê, hy doen die werk gesê no phones. Die lives hou die mense wil die werkie. Hulle kom die mense tryfel, hy moet op die mense voor hulle regte staan. Because they want to listen to the leader. And so Patriots, I just want to say to you that all mine. Ek kom hier ophang aan die tryfel. Moes toe deurgaan hoeveel cherries is hier op die tryfel. Maar goed, mooi tel jong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Different colors, mooi gemaakt. Hier langs aan die kant kan jy sien. Ek kan perskus. Ek sien die hele ding. Woe! My vader. Net so loer, net so koekel. Koekel loer. Yes. Kuku. So jy het nou lekker gekoekeloer. Hoe lyk die trifle? So ek maar terug, let me get back to work. Ek gaan my lepel hier so sit. Ek sal nou proe. Ek gaan nou proe, jy sien na sit nie met sy golfkeppie, PA golfkeppie, om Brisa land staan om, daar is by die jack. Dankie. En daar Rapunzel.
Met die biblioteekkaresse. Die brille van hulle het my altyd dinge hy biblioteekkaresse brille. Patriots, I don't know his time. I just want to answer a question. You know, you always hear that PA just exists to go after the DA. PA is in the pockets. What is that mean? In the pockets. Yeah, we are an extension of the ANC. Vote for the PA to vote for the ANC. Yeah, they always say that whenever a PA person walk over, but because it's, you know, most Chanari is a sale. As he eats Kuba, you get one, but you get two. What do you say? But, yeah. So sometimes we say sign up one and then you get two. So I'm here to introduce two men I've come to greatly respect. I've listened to them, their views. They told me two different really stories. The one, Apostle was speaking about his wife and how his wife was sick and how prayer helped his wife. And I'm listening to people when they speak and how he prayed over his wife when his wife had a stroke. She couldn't speak, and that really touched me. And he was telling me that, you know, when you hear when a person speaks, this is a God's man. The person really loved the people. And then I spoke to the other counselor we're about to introduce you to. Counselor baie name jongs, so wit man. Maar hoe name jy leer? Hy sê drie name, drie lang name. So Rachel Rio sê daar's 'n groentie sê wie kom huis toe? Die keer die weet as 'n oos oral. Ooh, nee. Beauty says ek moet was, ek kan hulle lus so laat die bakkie so mekaar val. That's one. So Tiffany says sign one, get one free. On a serious note, I spoke to the one counselor, we also signed up, one from Oudtshoorn, and he said that how he prayed over his wife. The other counselor told me from Beyers Nadia, he said that he saw a fire where two children died. And it was such a profound thing he told me. There was a fire where two children passed on. And he said that it touched him so badly that he thought this could have been avoidable because once money was allocated for that informal settlement to Bedhead. And when he saw those two bodies, he only had one prayer. Such a deep thing. He says the prayer he had was, I hope when they died, they were asleep. Now, that comes out of the depth of his soul. We were just having a discussion. So as a person that listens to people, for a man to say, my wife got a stroke and I went to get the oil. It's a God's man. But except being a God's man, jy kan 'n godsman is en nog steeds 'n vuilhart. But it shows you that die godsman het 'n goeie hart. And he believes in the power of prayer. And I spoke to other counselor, the fact that he said money was allocated. And that's why it's coming to the PA. So I want to thank the patriots that brought them along. They told me about them, and thank all of you. A lot of people played the role. From Tivan, Ronaldo, Saptu, Sydney. A lot of people played a huge role for them to be here. So I just want to say to you, welcome leaders. I will bake you will get trifle. You will get trifle. Yeah, you'll get trifle. Kijk hier. Allee, hier zo. Als ik van je hoor, dan denk ik maar omgekeerd, hè. Dan gaat hij zeggen. Ik denk, geef me een zak alsjeblieft, ik schrijf me een zak, hè. Kijk hier. My father used to love the newspaper. My father used to read newspaper every day. And my mom will send me to buy meat. And those years, they will put the meat in the newspaper. I don't know, some of you would not know this, but it's a true story. That's what Apostle, right? They wrap it in the newspaper, the meat. And then I will go there. And I say, my pa sê, is moeg. Ek moet vlees kom koop, maar jy moet dan vandag se newspapers toedraai. So I can have the newspaper and the body was one body.
So, I want to say, he was lucky. So I was explaining them to who we are at the PA, but I just want to welcome the council. I just want them to tell you who they are, and we give them a warm welcome. And I'm going to have Mbiza and Liam that side, and I'm going to have Ronaldo and Rapunzel this side to just give them the clothes. So can you guys come this side, this side? So ja, ek wil vir julle sê, hulle gaan at least trifle kry. Hulle het op die regte dag opgeteken. Dis so naby die trifle hier. Ja, right now. This trifle will kill me. Yeah, I know. Ladies first. Alright, goed begin. Die wat van nog? Leier. Leier volle name. Nathan Angus Fabian Jacobs. Hoor sê weer volle name hè? Nathan Jacobs. Nathan Angus. Fabian Jacobs. NAV Jacobs. NAV. Wat het Angus ook gehoor? Wat die Angus ook al gehoor? Angus. Soos Nathan Angus Fabian. NAV. NAV. Naf. Ja. Ek is seker hulle sê ons het nou enough nou. Die baby het gekom, enough nou. Die baby het gelandela. Enough nou, ek kan voel hy's in die bagger. Sê gou van watter wijk is hy? Wijk 7 Dr. Beyers Noordee Local Municipality, Sarah Bartman District. Sarah Bartman District. Yes. Ja, en wat is daar om bizar? As exchange trifle. Hy's Wat die regte? substitute. Hy's gesubstitute. Die was in 90 wat er weer gekomen. Ons braat niet. Waar ligt met mooie groenen, man? Ja, blij. Nee, ik had maar extra naam ook bij krijgen. Ja. Ja. Nou, welcome. Wie dat vanuit weg, man? Oh, die voor mooi, ja. Kom terug. Ons brand die t-shirts hier. Onze manieren. Kijk, zien. We don't burn people's t-shirts. We give them back. Any ANC guy that wants a t-shirt, there's one for you. A donation. Donation. Leader, welcome. You just want to give a message to your people or something? Laat ek maar sê dat ek bysa nie weet nie, ek kan. Ja, dit is Afrikaans, maar dat kan ze niet Engels. Nee, pres. Zijn netwerk is weer klaar. Ek het nie vandag Engels gesproken. Laat ek maar move met die Afrikaans. Is it? Ja. No, you want to welcome him, Bisa? Yes, Johannes, welkom weer. Die is part van ons familie. En wie moet het bewys? Wie het bewys? Misschien maar jou twijfel. Die van ons Jacobs, nee. Met de sier. Ja, nee, met de seer. Anders was het kamete. Anders het kap. Ja, nee. Maar kijk hier, ons was eerst nog niet gereed, nee. Ons was een familie. Ons is nog heel die familie. Maar nou is ons bloed, ons is cement van Groen bloed, dankie. in die kleding. Dankie, leier. Dankie. Kom ook op die kant. Ik ga naar de andere kant toe, leier. Maar... Kijk je, Bita nog steeds. Ja, nou, Bita nog steeds. Bita op de negotiate voor die terrein. Bita nog steeds. Bita op de negotiate voor die terrein. Zet je, waar is je t-shirt, hè? Kom eens zien. Het gaat zet die t-shirt, kijk. Ze kan niet zien, die man. Mag is niet weg. Hoe is die mag? Oh, ex-commandant. Ashley Kriel. Ex-commandant. Leier van leiers, apostel, ik kan die salving voelen. Dank je, apostel. Of je welkom hier bij die PA, apostel. Misschien kan apostel net van apostel voorstellen. Wie is apostel? Goedemiddag allemaal. Wat een voorrecht vandaag. Om te kunnen beseffen, alles in het leven, daar begindatum en ook een vervaldatum. Ik is Abraham Tini, wijksraadslid van wijk 5, de Termelose streek, Oudtshoorn municipaliteit. Ik denk vandaag is een van de historische dagen in mijn leven.
dat ek gemaklik is om te kan wees met die mense van ons mense. Om te kan dien die mense met die meeste, die behoeftes van die grootste is. Die mense wat 'n geskiedenis het en misken word. Die mense wat agtergrond het en nooit raak gesien word. En daarvan is ek een wat alles gegee het, maar nooit waardering gekry het vir wat ek gee. En ek is nie vandag hier om te praat van waar ek kom nie. Ek is hier om te praat waar ek aangeland het. Amen. By die mense van die mense wat sement vasstaan agter die mense, by die mense, saam met die mense, totdat dinge gebeur. En ek glo Oudtshoorn munisipaliteit dat hulle my besluit gaan respekteer. Genoeg is genoeg. Ek sal die memorial service julle agterlik bywoon om dankie te sê vir almal wat my ondersteun het en wat my in die besluit gaan ondersteun om ons mense van Oudtshoorn te verseker van 'n beter toekoms en 'n beter môre. Hier word nie gebys nie. Amen. Ons bysa nie. Baie dankie almal. Dankie. Jy wil hom net welkom heet en sê dankie. Leier, soos ek nie verstaan, het u nou gesê, ek weet wie ek is. Ek weet waar ek was. En ek weet waar ek op pad is. Ek saluteer vir die besluit wat jy gemaak het. Baie Dankie. NEC member, Radhika, Baie welkom. Rapunzel. By die familie. Ons is nou familie. En Jesus prestasie ons liewer nie. Dankie. Dis ons NEC member. Rapunzel. Oeh, hy word net 2 vrouens aangetrek. Hey, die man vrou baie jaloers jong. Hey. Die man my nog eens so lief is vir sy vrou, hè. Maar die vrou is ook lekker jaloers. Hy is net so. Woe! Vandaag is het lelik. Maar die man het gesê hoe lief is vir sy vrou, wie? Die man is so lief vir sy vrou, hè. Hy sê my die stories hier, maar hoe lief is hy vir sy vrou. Hele pad, ek dink, joh. Leier, hoe oud is hy nou? Ek is 61 jaar oud. Soos ek 61 is. En vandag gaan ek ook so praat soos hy. Here, ek hoop daarom nie so nie. Ek speel dit leier. Ek wil vir jy sê, welkom leier. Jy wil sien, jy gaan nou tryfel geniet met ons. Kyk hoe sit die mense hier so keer tryfel. Kyk hier. Etjie. Die mense wat ek so roep, as hulle nie onmiddellik kom nie. Zijn. So. Wat die tryfel baie daar bakke hier. Of gee koppies of iets, bring koppies. Roep so die hulle. As daar enige mens in 'n jakkie dit is ek. Michelle het vir my die gemaak. Michelle, baie dankie, ek is baie lief vir jou, hè. Baie dankie vir die tryfel. Jy sal nie verstaan nie. Weet jy, hulle sê geld kan alles koop, né? Dis nie waar nie. Ek was daar, né? Kyk my wie hulle gebring. Heer, asseblief. Kom hier, koi. Kom hier so. Ek wil net bakke kom hou vir jou. Kan jy, wat 'n potjie kos? Dit is halve pad so. Bring die koppies bakke, laat ons eet. Alright, wys my jy koppie. Wys my. Die weet wat die kantoor. So dis. Ja, hulle moet almal kom met die goedes. So Patriots. Kyk so dis. Kan hulle my goedes gee, nie jaloers op my tryfel nie. Bring vir my 'n bak wat ek kan eet. 'n bak. You know the PA, let me tell you guys, this is a new year. Ons is die PA man, ons bysa nie. Hier, ons is familie. Is lekker hier by die PA. Ek wil vir jou sê, Michelle, thank you for net weer wys vir die mense wat nou aangeskakel het. Hulle het my grappe gemaak met my. Ek was in Marokko. Niks. Je liefst van die kerk sê, ja, jy sien nou. Ja, sien jy, hoe ek gaat een sarif aan me bring. Sy het 'n klein koppie gebring het hierso. Baie dan. Ek het nou
Dankie onze kind. Ek is bly ek is so iets op ek het gehaal het Juna toe gebring. Ek sien nou. Ja, ek weet jullie gaan afleggen achter. Maar mensen zo niet zien die. Ik weet jullie gaan afleggen, maar die mensen zo. Ja, ik weet. Ik ken, kijk je, ik heb samen met je kaart toegekomen. Ik ken hoe staan jullie. Zo, leiers. Ons gaat nu een belangrijke oomblik. Die termondbestelling. Ik weet niet hoe om twijfel te skippen, want ik kan altijd niet bakken, die mensen niet kijken. Maar nu word ik nog gekeken hier. Je hebt gezien, die zon gaat morgen zitten. Je hebt gezien hoe skippen. Zoals een mens wat nooit twijfel geëet heeft. Vandaag eet ik zoals een mens wat nooit twijfel geëet heeft. Ik lijk het me zo als ik zo rij. Kijk hier. Mensen. Kijk hier. Om Biza ken niks van twijfelen. Van hem met Joem naar Jolle, die twijfel die eerste keer geëerd aan Cliptown. Nee, om Biza. Wat? Om Biza. Hij kan niet twijfelen, in Matabella geëerd Christmas. Nee, die roerie. Sorry, ik ga nog aan een lepel van mijn skip, want ik heb nog daar geëerd. Ik kan niet maar het hele eet met een lepel wat ik nog moet. Wat blaas je om Biza? Jo, maar die is een lekker trui voor mensen. Ik wil jullie liggen hoor. Kijk gauw hier voor ons klaarmaken. Zijn. Jullie kan maken op een skip, meneer. Skip voor u, meneer kamers. Skip. Is het? Oeh, dit is bij de huis, Ja? Ja, is pudding. Zijn. Zijn komt nooit zo vinnig als ik hem roep, joh. Kom, skip voor jullie hier zo zijn. Mensen, skip voor jullie, kom, Biza, zit niet. Zijn de jong vrouw, jong, weet je al hoe om twijfel te maken? Huh? Wat is die? Mensen, dan kan kom skip. Huh? You know I'm lactose intolerant, but on Christmas, I sacrifice my lactose intolerance for trifle. Is it? I sacrifice it. Ik mag gesaffer voor die trifle. Trifle saf, je vriend man. Kijk voor Sarifa, zeg ik. Om Biza, wat doet je met die zak? Sacrifice. I'm literally gonna die now. That's alright. Ja, dat is baal voor Michel, hè? I'm gonna have a meeting after this. Kijk, die trifle is zo vars. Lekker. Patriots, I love you guys. Jullie kan het zien. Kijk hier voor like. What at the bottom? What at the bottom? Kijk hier. Father and son in a trifle movie. Ik zeg, die zit die bottom. Ja. Om Biza komt weer voor een second round. Je kan ook, Patriots. Salut. Kijk voor lactose intolerant. Ja, die mensen. Eentje, ga je trifle vat? Huh? Ratika, Rapanzo? Rapanzo? Trifle? Oh, thank you. Sarifa, wat zoekt hij? Ik heb gestierd om te sporen te komen. Wie zo'n man, die skip voor andere mannen hier. Zo. Ja, skip. Net zo. Alright. This is strategic. Alright. I make sure there's a little. Zet je als je naam, dus we doen een quick meeting, hè? Patriots, we're going to have a meeting now. Sporo. Zullen die rare mannen en vrouwen of jullie de skip? Gaat met liggen. Gevangen. Gevangen.
Uit die boks uit eet. Uit die boks uit eet. Kyk hier. And then go like, don't have anything in my hand. Kyk hier. Kyk hier. Gaan jy tryfel daar? Tryfel. Gaan tryfel daar. Kom zo EFF. EFF. Gaat al willen tryfel daar asseblief. Ik was een tryfel over de jump. Dit is zo'n keuzes. Dat is zo'n keuzes wat die maken in die leven. Zeg voor hem toch. Kijk hier. Dat is zo'n keuze. Dat is zo'n keuze. Money was something like this in the bathroom. Yes. Kijk jy, hy ken nie. Die man is van Kliptown. Hulle loop en vat net, Jumna. Hulle loop en vat net, sien sy. Tryfel is dit round hy. Ja, ik ga samen doen. Sing. Oeh. Broodje lekker. Dat is zo Dank jij, Michel. En ik moest voor Jacques Watson. Leier. Gaat jy tryfel waar die pot zijn of weer? Eugene, ek gaan in jou kantoor. Ek is die baas hier vandag. Ek is die baas van die plaas hier in jou kantoor, Eugene. Jou laptop is hier, Eugene. So, wat een werk doen sy daar by die huis as hier laptop is? You told me earlier you're very busy. Guys, I really love you guys. Jurlijk. Kijk hoeveel is die bak.